Kom eens op. God, U wat ons wil heel laat lewe. U wil ons in hierdie ochtend kom loof en prijs dat U nie een God is wat breek nie, maar een God is wat heel maak. Dank U Jesus dat U gekom het om vir ons te wys hoe lyk en leef in jou mens. En Heilige Gees, U wat in ons kom woon, om as jou mense in hierdie wêreld te kan leef. Here, ons leef in een stikkende wêreld. Ons leef tussen stikkende mense. En dikwels is ons deel van hierdie stikkende wêreld en stikkende mens. Want ons allemaal het by die plek uitgekom waar ek ook stikkend was. Ons wil vanoggend vir U kom dankie sê, Jesus, vir U bediening van heelmaak. Dat U mense gezond gemaakt het, mense vrygemaak het, mense gered het. Dankie dat ons op die oomblik in die wêreld leef, waar daar ook mense is, wat die instrumente is, om te help, om mense heel te maak. Ons dankie vir dokters, dankie vir verpleegsters, dankie vir hospitale, ons dankie vir maatskaplike werkers, ons dankie vir sielkundiges en psigiaters, ons dankie vir hierdie heel maakspan. Dankie dat hulle ook in ons almalse lewens al deel was van ons heelwordproses. Ons wil vra dat ons ook sal heel, laat ons ook sal heel lewe, sodat ons deel sal word van hierdie heelmaak word wêreld en so sal deel word van die oplossing en die van die probleem. Praat dan met ons elkeen in hierdie oggend en raak iemand aan wat vanoggend heelmaak so nodig het. In Jesus' naam. Amen. Ek wil graag vir julle lees omdat ons nagmaal van vier volgen in Matteus 26 van vers 26 af tot 27. Matteus 26, dis die instelling vir die nagmaal. Jy moet al onthou, daar is twee sakramente in die kerk. Die doop en die nagmaal. En die twee, die nagmaal en die doop, het die kerk nie ingestel nie. Maar Jesus het ingestel. Hy het die doop ingestel en die nagmaal ingestel. En daarom hier kom Jesus in Matteus 26 vers 26 en dan sê hy dit so prachtig. Hy sê, en terwyl hulle eet, het Jesus die brood geneem en die seën gevra. Daarna het hy gebreek en vir sy disippels gegee met die woorde, neem, eet, dit is my liggaam. Toe neem hy 'n beker en nadat hy dan die dankgebed het gespreek het, gee hy dit vir hulle en sê, drink allemaal daaruit, want dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie vergiet word tot vergewing van sondes. Ons lees tot sover. Jesus het gesê, ek het gekom sodat julle kan heel wees. Jesus het gesê, ek het gekom sodat julle kan heel wees. Want toen ons nou hierdie gedeelte gelees het, Matteus 26, instelling vir die nagmaal, het Jesus ons kom wys twee goed wat belangrik is. Hy moes stikkend gebreek word. Toe die brood breek, toe sê, dis my liggaam. Hy moes stikkend gebreek word sodat ek en jy kan heel word. Sy stikkend het ons heel geword. En toe hy die beker neem, het hy gesê, dit is my bloed. Want sy bloed moes gevloei het, sodat jy kan skoon word. Want jy sien, heel mense
is heel en skoon. Want as jy nie heel en skoon is nie, is jy 'n stikkende mens. Is jy 'n stikkende mens. Jy sien, Jesus die hele bediening op aarde was 'n bediening van heelmaak. En dan die ou Hollandse woord vir Jesus was heiland. En heiland beteken heelmaker. Jesus is eintlik 'n heelmaker. 'n Heelmaker. En daarom het Jesus op 'n plek gesê in Lukas 4 vers 18 en 19, hy het gesê ek is gesalf, ek is gedoop met die Heilige Gees om heel te maak. Ek is gedoop om die goeie nuus te verkondig. Ek het gekom om arme mense hoop te gee. Ek het gekom om gevangene mense in gevangenis vryheid te gee. Ek het gekom om blinde mense te laat sien. Ek het gekom om verdruktes te bevry. Sien? 'N Bediening van heelmaak. 'N Bediening van heelmaak. En ek wil vanoggend vir u sê, Jesus het gekom om fisies arme mense te help. My broer en my sussie, hoor wat ek sê. Armoede maak jou stikkend. Armoede is nie 'n seën nie, dis 'n vloek. En daarom is ons geroep om arme mense se posisie te verbeter. Ons kan dit baie keer nie oplos nie, maar ons kan dit verbeter, want ons kan nie toelaat dat dit tussen ons arme mense bly nie, want dit is stikkende mense. Hulle loop tussen ons. Hulle leef tussen ons. En daarom staan daar so mooi in 1 Johannes 3:17, Jakobus 2:14-17, as julle wat het, nie gee vir mense wat nie het nie, hoe kan God se liefde in julle wees? Oukies, ons kan nie geld en goed gaan uitdeel onder mense nie. Maar weet jy wat ek sê altyd, as jy een mens vir een dag voed, het jy een dag gehelp om iemand heel te maak. Oukies, die gevangenis in ons land en in die wêreld is oorvol. Want mense, en jy weet, armoede het ook 'n stuk daarvan te doen. Armoede laat mense soms kriminele word. As jy groot word in 'n plakkerskamp met geen hoop vir jou toekoms nie, dan word jy soos 'n dier. Jy begin dood te maak om iets te kan kry. Jy verander van 'n mens na 'n dier. En dan kan ons nie maar net sê sluit hulle toe in tronke en dat hulle. Oukies, ons moet ook iets doen aan hierdie siek wêreld. Sodat mense ook uit die gevangenis bevry sal word. Omdat hulle beter mense word. Oukies, dan word gepraat hier van blindes. Oukies, daar's blinde mense wat ook geestelik blind is. Oukies, weet jy, mense word blind, geestelik blind. Hulle sien nie meer die armoede en die seer in die wêreld. Maar weet jy ook, daar is mense, daar's verdruktes en onderdruktes. O my broers en susters, weet jy wat? Weet jy wat? Ek en jy wat kinders van die Here is, ons kan nie op mense trap nie. Wie hoeveel vertrapte mense sal by te kom? Hulle is vertrap. Mense is brede mense. Hulle vertrap mense. En daai mense kan nooit jou opstaan te doen. Jesus sê, dis my bediening. Arme mense, siek mense, verdruktes, gevangenes. Dis die mense. Hy kom op 'n plek gesê, hulle wat gesond is en die dokter nie nodig nie, maar hulle wat siek is. Ek het gekom vir siek mense. Ek het gekom vir verdruktes. Ek het gekom vir arme. En die kerk van die Here Jesus is geroep om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Om stikkende mense te help jou. Drie goedjies wat Jesus se bediening was. Net drie goedjies. Jesus het mense genees. Daar staan oral in Matteus, Markus, Lukas, Johannes, dat Jesus het mense gesond gemaak. Want jy sien, dis mooi beweeg, as jy, Jesus het vir ons kon wys, hoe lyk God se hart. God se hart is, hy wil nie siek mense hê. God het nie siekte in die wêreld gebring nie, die mense siekte in die wêreld.
Na die mens gesondig in Johannes 3, ag in Genesis 3, staan daar dat siekte die wereld kom. Hy sê, van nou af sal pijn in die wereld wees, daar gaan smart wees, daar gaan hartseer wees in die wereld. God het nooit bedoel dat daar seer kry en zwaar kry en hartseer moet wees. Maar die mens het verkeerde keuses, verkeerde besluite, het dit in die wereld gekom. Moenie God die auteur maak van siekte. God is die auteur van geneesing. Die mens is die auteur van siekte. Dat is nou weer gesien die afgelopen week, wat het gebeur in China. Dit wat daar gebeur, ons kan nie maar net eet wat ons wil en drink wat ons wil nie. Weet jy wat jy eet en drink, kan een wereld siek maak en een wereld verwoes. Hierdie virus het gekom als gevolg van verkeerde goed eet en is bezig om die wereld te verspreid. Jy sien, dit komt van die mens. En daarom, in Matthäus 8 vers 2 en 3, is daar een melaatse man, en weet wat vraag Jesus op, wil jy gezond worden? En dan sê die melaatse man, ek wil gezond worden. En Jesus maak hom gezond. Nou moet jy my sussie, weet jy wat, daar is sommige mense wat nie gezond wil worden. Siekte is eintlik al wat hulle kan hanteer. Pas op dat jy siekte in je kop hebt. Een mens kan gezond leven. Je kan gezond denken. En dan wil ek die volgende vir u sê, ja, ons heet medische hulp. Dat is dokters, naast al die mooie goed, en verpleegsters. Maar weet jy, baie keer is ons die oorzaak van ons eie siekte. Ons is die oorzaak van ons eie siekte. Ons maak ons siek en nou dokters ons ewe skielik gezond maak. As jy vir jare lang siek gelewe het, hoe gaan jy oor nacht siek gezond maak? Dit moet een gezonde levenswijze maak. Daarom moet jy recht eet. Moet recht oefen. Ons moet in ons eie lichaam belê. Want die medische hulp word eindelijk buiten ons bereik. Dit wordt te dier. En daarom sal ons hier moet begin. Met gezond leven. En ek hoop, ons sit volgend hier en ons wil gezond wees. Leef gezond. Wees gezond. Lach meer. Geniet die leven meer. Wees meer positief. Help alle mensen. En jy gaan sien hoe gezond word jy. Jesus het geleef. En die tweede plek het Jesus mense vrygemaak. Lukas 13 vers 11 en 12 staan daar, daar was een vrou wat 18 jaar geblind was. Sy het in mekaar getrek, ek weet nie wat sy siekte gewees nie. Maar Jesus sê nie, ek gaan jou gezond maak, hy sê, word van jou siekte bevry. Weet jy hoeveel mense is verslaaf? Verslaaf. En ek wil nie een homilisie maak van alle goede mense verslaaf is nie, want ek is ook verslaaf om sekere goed. Maar ek wil vir u sê, verslaving maak jou een stikkende mens. As jong mense, wat verslaaf is aan al wat een verdoemingsmiddel is. Ek is so bekommerd aan jong mense wat verslaaf is aan die elektronische media. Hulle sit dag en nacht voor hierdie media. Hulle is verslaaf. Hulle kan nie meer communikeer nie. Hulle is nie deel van hulle gesin nie. Hulle is in huis, maar hulle is verslaaf. Mense sit in restaurante met hulle verslaaf. Oekies, ek hoop nie, jy is verslaaf in media. Elektroniese media. Maak jou verslaaf. Dit ontmens jou. Jy kan nie meer praat nie. Jy kan nie meer communikeer nie. Jy gee nie jou om nie. Jy gaan in jou eie wereldkie. En dis jou wereldkie wat bestaan. Daar buitenkant kan jy jouself nie meer uitleef nie. Drank en al die groep, as mense wat sy hele leven draai rondom drank, hy kan nie partytjie hou as aan die drank is, hy kan nie vakantie hou as aan die drank is, sy vriendekring word gebou rondom drank, ook is weet nie wat, dit maak mense siek, dit maak gemeenskap siek. Ons moet Jesus sê, word vry. Maar verslaaf gaan jy stikke breek. Jy kan verslaaf raak aan geld, jy kan verslaaf raak aan posiesie,
Je kan verslaafd raken aan godsdienst. Ja, verslaafd aan godsdienst. Dat is niet zo verslaafd. Opium voor je vol. Dat verslaafd is. Jezus zei, word los, want je moet heel worden. Met verslaving van je niet heel worden. Die laatste is, Jezus is gekomen om mensen te redden. Lucas 19 vers 10 zei, ek is die redder. Het juist gekomen om mensen wat verloren is te zoeken en te vinden. Ook is, weet je wat, ek weet nie veel, ook is een ou wat bezig om te verdrinken. Daar by die see, het ek het gezien. Hij steekt zijn hand in die lucht en hij schreeuwt. Red mij, ik verdrink. En die oceaan van die leven is waar duizenden en duizenden mensen aan tafel verdrinken. Weet je wat? Hulle soek een redder. Hulle soek een redder. Hulle soek een lifesaver. In hulle levens. En hier weet jy in 2 Petrus 3 vers 9 staan dat God heeft geen baie dood van een sondaar in maar dat hy gered sal. Ook is Godse hart. Mensen wil nie verloren raak nie. Verloren is een verschrikkelijke situatie. Als je verloren is, is jy vleters. Jy stikken. Verloren mensen. Jesus is verloren mensen gered. Daar sit een man bij een tolle. Zijn naam is Levi. Matthäus 9, vers 9. En weet je, hierdie Levi het hierdie tolle het hom verloren laat raak. Hy sit daar en sy lewe draai rond om die geld wat hy elke dag moet maak en hy raak verloren. En Jesus kom by hom en hy sê, Levi, volg my. En hy staat op van sy tolle en hy word Jesus se disipel en hy skryf die eerste evangelie in die Nuwe Testament. Matthäus was Levi. En ek het die indruk, daar is soveel mense wat by tolhekke sit, wat hulle verloren maak. En as net jy moet nie, jy moet die tolhek los, en Jesus volg. Daar is een tweede man, ook een tolhek, Zacchaeus, hy is die hoof van die tolhek. Hy het al die geld in die wereld, hy het hierdie kort mannetjie syndroom gehad, en daar staan hy sy kort mannetjie. Die mense het gehad, en hy weet, hy is verloren. En as een ryk man klim hy binnen in die boom, en Jesus sien hom daar, en hy sê, klim af. Nou wil ek het bietjie vergeestel. Weet jy, somtijds moet ons uit die boom van hoogmoed, uit die boom wat my eindelijk so ongelukkig maak, en so verloren laat raak, moet ek uit die boom uitklim. En hy doen dit, en hy val voor Jesus se voete neer. En wie het sê, die helft van my goed, geef vir die armes. En as ek van iemand iets afgeperst het, geef het vierdubbel terug. En Jesus sê, vandag van hierdie manier redding gekom. Want die seun van die mense kom versoek, wat verloor is. My boetie, my sussie, ek ken jou nie. Maar weet jy wat somtijds is ons hoogmoed, ons grootste oorzaak van verlorenheid. Want weet jy wat my hoogmoed, dit vereensaam jou. Weet jy wat maak hoogmoed, dit laat mense jou haat. Hoogmoed laat jou ander mense, laat hulle vermy jou. Klim af, ek wil vandag by jou thuis, Jesus. En Zacchaeus se lewe verander totaal. Twee vrouwens, sê het mans wat verloor is. Twee vrouwens, die vrou by die put. Jesus vra haar water, maar hy weet, is hierdie vrou wat so dors is, dat haar ganse lewe is verwoes en vernietig. Sy is verloor. Sy het vier mans, en een wat sy nou het, is ook nie haar man. Weet nie Jesus, hy red haar. Sy los haar kam by Jesus' voete, en sy hart gaat in die dorpie toe terug, en sy sê, hier is een man, wat my lewe verander. Johannes 8 praat van een vrou wat met daad van oorspel gevang is. Sy was, kom ons nie, Jesus kinders, los. Dat is vrouwens, wat met hulle lichame besig is.
Dat is die oudste, dat is die oudste beroep in die wereld. Sy was een van hulle. En wie wat doen mense met stikkende mense? Hulle gooi hulle verder stikkende met klippe. Oukies, weet jy wat, jy moet in die wereld met jy nie val, die wereld trap jou verder. Hulle wil haar doodgooi met klippe. Dit is een oplossing, raak my slaaf in die smet. Wat doen Jesus? Hy sê, jylle, wat sonde is, jylle, gooi jy nie met sy klip. En die ene het kans gesien dat voor die wat hulle self geken, maar moet die mense sien, ek wil vir jou sê, weet jy wat, ek gee nie om jy vir my kwaad word nie, ek gee nie om of jy nooit weer wil kerk te kom hier oor wat ek nou sê nie, ek wil vir jou sê, jy het geen recht om iemand met een klip te gooi, geen recht. Jesus het die recht gehad, en het nie gedoen, want hy is die enigste een sonder sonde. En wat sê die vrou? Hou op met jou sonde, hou op met hierdie oorspel, hou op met dit wat jou stikken breek. My boetie, my sissie, moenie aanhou met dit wat jou stikken breek nie. Moenie aanhou met dit wat verkeerd is nie. Moenie aanhou nie. Jesus sê vir hom, gaan nou en hou op met dit wat jou stikken breek. Dat is een moordenaar aan die kruis. Die ene het verlore gegaan. En die ander ene is gered, omdat hy vir Jesus gevra het, dink aan my. En Jesus sê, vandag sy saam in die paradijs is. O, my broertjie, my sissie, ek dank die Here, dat, weet jy wat, jy kan op jou sterfbed tot bekering kom, deur een woordjie, dink aan my Here. Ons word nie gered deur ons lewens, ons word gered deur Jesus, wat aan die kruis kon gestel. Wie was, wat is bezig om die plaas te vervolg in die kerk? Jesus staan vanoggend, Openbaring 3 vers 20, by die deur van jou leven, en hy klop, weet jy waarom? Want hy wil in jou leven inkom, sodat jy kan heel word. Wil jy nie vanoggend, by hierdie nagmaaltafel, vanoggend vir Jesus net sê, kom in my leven, word die sentrum van my leven, want ek wil nie meer stukkie wees. Ek wil nie meer mense stukke maak nie. Ek wil heel word, sodat ek kan heel maak. Een stukkende mens kan aan ander mense heel maak. Jy moet eers self heel word, voor jy ander mense kan heel maak. En Jesus wil jou van binne af heel maak, sodat jy heel kan word. Van sy heel maak proces in die wereld. Amen. Here, baie dankie vir hierdie boodskap uit die Vaderhart. Jesus, U het gesê, ek het gekom om julle heel te